Daar is 'n groot verskil tussen 'n groot mens en 'n volwasse mens. Ek dink volwassenheid het nie soveel te doen met ouderdom as die manier hoe jy jouself handhaaf nie. En om dit te bereik is 'n lewenslange pad, dink ek. Baie mense word vroeg in hulle lewe sogenaamd volwasse en dan kan hulle sekere dinge doen omdat hulle sekere ouderdom bereik het en tog word dit later duidelik dat so 'n persoon nie werklik volwassenheid bereik het nie. Volwassenheid is deel van die doel wat ons behoort na te streef. Ons moet probeer om volwasse te wees en volwasse op te tree. Ons luister gerus na wat Paulus skryf oor hierdie tema in Filippense 3 vers 15 tot 16. Hy sê, ons almal wat geestelik volwasse is, moet hierdie gesindheid hê. En as julle in enige opsig anders daaroor dink, God sal julle ook hierin die regte insig gee. Paulus stel hier 'n doelwit. Hy sê, daar is sekere dinge wat van 'n volwasse mens verwag word en daarom gaan dit met die regte gesindheid betrokke. Nou, of gepaard. Nou, Paulus skryf in die vorige vers of 2 oor dit wat hy eintlik wil hê daar die regte gesindheid moet wees. Hy sê, hy streef na die einddoel. Hy streef daarna om alles af te lê wat verkeerd is en so voorts. En dan sê hy ook, ek bely nie dat ek het reg gekry het nie. Ek probeer. En ek dink dit is deel van ons verantwoordelikheid. As ons wil volwasse wees en dan geestelik volwasse, moet ons dit probeer bereik. Probeer dit doen en soek maniere om dit wel te bereik. Ek dink daar's baie meer te sê oor, maar kom ons sê, loop net mooi.